Goeiemôre vriende. Dis wonderlik om weer saam met jou te kan wees. Besonderlik omdat hierdie tydjie wat ons so saam is, is die sentrale figuur Jesus. Die sentrale figuur is ons Vader wat vir jou en my liefhet, met ons 'n onderhoud wil kom voer. Ek verwonder my altyd oor die teksvers van die Hebreërs skrywer daar in Hebreërs 12. Wat sê, terwyl ons nou so 'n groot skare van geloofsgetuies rondom ons het, laat ons nou elke las afgooi en hierdie wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Al sou jy miskien nou vanmôre alleen sit en luister na hierdie boodskap. Jy is deel van 'n skare van geloofsgetuies. Saam met jou is daar vele ander wat ook luister en wat ook voor die Vader kom buig. En ek en jy en al ons vriende, al ons geloofsgetuies wat saam met ons vir Jesus liefhet. Ons is vanmôre in sy naam by mekaar. Dit is vanmôre ook, soos jy kan sien, nagmaal. So as dit is dat jy nie gereed is om nagmaal te gebruik nie, omdat jy nie 'n bietjie 'n broodjie of wyn of selfs druiwesap by jou het nie, stop nou die video of die klank en gaan maak dit eers vir jou gereed, sodat wanneer ons net nou dan by die nagmaal kom, dan is jy ook gereed daarvoor. Maar weet net, my liewe vriend, ons samekoms is 'n goddelike byeenkoms. Dis in die naam van God, die Vader. Dis in die naam van Jesus Christus, sy Seun, en in die naam van die Heilige Gees. Genade vir jou en vrede van hom wat jou naam op sy handpalm geskryf het, wat sê, jy is myne, ek is met jou al die dae. Kom ons sing, vriende. Ons sing 'n lied, soos wat ons hom nou ook, jy sal dit voor jou kry, 'n lied, Here Jesus, ons is saam hier op u bevel vergader. Kom ons sing dit saam. Ek en jy, omdat ons net nou gaan nagmaal gebruik, wil ek jou vra of jy nie nou saam met my die geloofsbelydenis wil opsê nie. Die apostoliese geloofsbelydenis is 'n belydenis wat gelowiges van al die eeue en van alle plekke by mekaar bring, te sê ons glo saam hierdie grootse besonderse dinge. Sê dit saam met my. Ek glo in God die Vader,
die almagtige skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het en onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, van waar hy weer gaan kom om te kom oordeel die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en in die ewige lewe. Kom ons maak ons oë toe. Here, dankie dat jy hierdie geloof in ons harte kom plant het. Dankie dat elke woord echo wat in ons harte aangaan. Want ons het u lief met hart en siel en al ons verstand. Ons wil nou met gespitste ore luister wat u sê, Here. Ons wil hoor wat die Gees vir ons as die kerk in hierdie dag wil sê. Spreek, Here, ons luister. Amen. As jy wil saamlees, ons lees uit Exodus vanmorgen. Exodus hoofstuk 16, dit is daar waar die volk van honger in die woestijn gemor het, maar eintlik het Vader toe geantwoord met 'n baie besondere antwoord met die gee van die manna. En dit is dan ook vanmôre ons fokus. Die kos wat God vir ons gee, wat vir ons belangrik is om te eet sodat ons kan groei. Exodus 16, ek lees net vers 4 en 5. Die Here het vir Moses gesê: Kyk, ek gaan vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan moet die volk uitgaan en genoeg vir elke dag by mekaar maak, sodat ek hulle kan toets of hulle my wet sal volg of nie. Op die sesde dag moet hulle voorberei wat hulle ingebring het. Dit moet dan tweemaal soveel wees as wat hulle daagliks by mekaar maak. Dan vers 21. En hulle het elke oggend by mekaar gemaak, elkeen soveel as wat hy kon eet, maar as die son warm geword, het het weggesmelt. Op die sesde dag het hulle twee keer soveel brood by mekaar gemaak, twee omer vir elkeen. Ons lees net hierdie vier versies saam. My liewe vriende, eet is iets spesiaal. Dit is so spesiaal dat Jesus by baie van die geleenthede saam met mense geëet het en by daardie geleentheid baie diep dinge met hulle gedeel het. Diep dinge rondom die koninkryk van God. Hy het vir hulle baie groot waarhede geleer by ete. Kos is baie belangrik. Ek hou van kos maak. Ek is ook lief daarvoor om met mense saam te kuier en saam te eet. Maar weet jy, al die moeite, en ek kry baie keer my vrou so jammer, en baie vrouens, hulle maak soveel moeite, doen so baie moeite om so baie kos te maak en lekker kos te maak. Maar as jy dit klaar geëet het, dit hou nie baie lang nie, dan is jy weer honger. Dan moet jy maar weer eet. Geloofslewe is 'n lewe op sy eie. Dis 'n nuwe lewe wat ek en jy van God ontvang. Geloof is hierdie besondere lewe wat in 'n dimensie kan insien wat die normale mens, die natuurlike mens nooit kan sien nie. Hierdie soort lewe, geloofslewe,
het ook kos nodig. Gereeld, oor en oor met gereelde maat, moet daardie kos voorberei en geëet word. Hier in Exodus hoofstuk 16 vind ons 'n baie belangrike reëling. God self sê, ek sal sorg. Ek sal uit die hemel vir julle kos gee. Maar julle moet dit by mekaar maak. En die belangrike waaroor ons vanmôre gaan fokus, is in die eerste plek dat dit wat jy by mekaar maak, moet vroeg in die oggend gedoen word. Voor dit te warm word. Want dan word die kos vrot. Dit vergaan. In die tweede plek, jy moet dit getrou, gereeld, bietjie vir bietjie by mekaar maak, soveel as wat noodsaaklik is, as wat nodig is. Nou, soos wat lewe nie kan oorleef sonder kos nie, so ook geloofslewe. As jou geloof nie voortdurend gevoed word deur God se woord nie, gaan jou geloof skade ly. Daar is baie mense wat hulle geloof bou op hoor sê. Hulle het nie self God se woord gehoor nie, gelees nie, hulle het gehoor. En daarom is dit baie belangrik dat elkeen persoonlike oor moet hê wat naby Vader se mond is. Wat getrou by Vader op sy skoot gaan sit as het ware, soos 'n kindjie, en dat Vader sy woord in hom kan inspreek, want die woord gee lewe. Daarom dat Jesus gesê het op 'n plek, 'n mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die God, uit die mond van God kom. Hierdie geleentheid van die manna in die woestyn vir 40 jaar het Vader voorsien in omstandighede wat baie moeilik was. Omstandighede waar kos nie van nature sommer baie maklik verbou word, of om die hoek by die kafee of by die supermarkt gekoop kon word nie. Hy het dit uit die hemel uit laat reën. Dis geestelike kos. En ek wil graag in die lig van wat Jesus vir ons geleer het, deur in die evangelis Johannes, evangelie skrywer Johannes het dit in Johannes hoofstuk 6 baie mooi uiteengesit. Hierdie kos, hierdie brood is Jesus self. Dis asof as het ware die volk elke dag opgeroep word om uit te gaan en vir Jesus te gaan soek. Vir Jesus te gaan haal. Jesus op te neem in jou lewe. Dis waaroor dit gaan. Jesus self sê dan, so skryf Johannes, ek is die brood van die lewe. So in die stilte van die nag, terwyl dit koel was, het God manna uit die hemel laat reën. En dan moes die volk vroeg in die oggend uitgaan, terwyl hulle dan uitgerus is, verkook, na die nagrus, moes hulle genoeg gaan by mekaar maak vir homself, moontlik ook vir sy gesinslede. Dit was die eerste taak, nadat jy goed uitgerus het, om te gaan by mekaar maak, te gaan soek na Jesus, om hom vir jouself op te neem. So die eerste taak van die volk van God, vroeg in die oggend, was om die brood wat uit Vader se hand gegee is, te gaan soek, te gaan ontvang. En hoe later hulle sou uitgaan, hoe minder sou hulle kry en hoe swakker sou die kwaliteit van hierdie manna wees. Uiteraard sal dit wat hulle wel vroegoggend al by mekaar gemaak het, ingebring het, word dit behou, maar dit het ook net 'n dag. En as jy die volgende oggend nie weer gegaan het nie,
dan het die vorige dag sy nou nie meer vir jou gehelp nie. Behalwe op die sesde dag, wat jy dubbel soveel kon met mekaar maak, en voor de Vader die sy genade gegee het, dat dit dans vir twee dae gehou het. As die son begin warm word, sou dit wegsmelt. Kyk bietjie daar in vers 21. Hulle het elke oggend by mekaar gemaak, elkeen soveel as wat hulle kon eet, maar as die son warm word, het dit weggesmelt. Hulle sou dus nie van hierdie mysterieuse manna uit die hemel kon ontvang in die bloeiende hitte van die dag nie. Nie tydens die gewoel en die gewerskaf van die dag se besig wees met jou dagtake nie, maar wel vroeg in die oggend, in die verfrissende koelte, wat waarin God dan hierdie kos gegee het. Voor jou lewe in beslag geneem word, deur al die eise van die dagelikse lewe, en ek en jy, jy sal vir my sekerlik baie kan vertel, hoe gejaagd die lewe kan wees, hoeveel eisend die lewe is, dat as jy te laat slaap, dan mis jy baie. Ek is oortuig daarvan, dat vele van ons, as kinders van Vader, vele van ons dink dit is reg en voldoende, om saans, voor jy gaan slaap, een stukkie uit die Bybel te lees. Nadat jy die oggend vroeg opgestaan het, het jy sommer vroeg begin werk, want die voeltjie sê moes, hulle sê moes die voeltjie wat vroeg opstaan, kry van die worm, hy van kry die worms. Early bird catches the worms. Daarom het baie mense die hernieuwde krag van hulle nagrus voluit gaan benut deur vroeg te begin werk. En maar vanaand, as hy moeg is, as hy opgebruik is, met jou laaste bietjie energie, dan soek jy die Here se aangesig. En daarom is dit geen wonder, dat soveel so min seën put uit hulle geloofslewe. Vriende, ek weet, hierdie is 'n stukkie Kopernikaanse revolusie wat in 'n mens se lewe moet plaasvind. Vir baie lank het ek vir myself gesê, ek is 'n aandmens, nie 'n oggendmens nie. Ek kan makliker laat slaap in die oggend, maar ek kan ook laat wakker bly in die aand. Dit vra 'n kopskuif. Dit vra 'n besluit te sê, ek gaan vroeg in die oggend tyd maak vir die Here. Dat ons nie onsself afsloop deur die dag en ons gees moeg is, te moeg om vars en ontvanklik te wees vir die diepte van die rykdom en die wysheid uit God se woord. Enige een wat begeer om in sy geloofslewe te groei, moet vroegoggend voor die hitte van die dag uitgaan en die manna vir vandag gaan by mekaar. Maar jy moet ook waak, dat as jy vroegoggend uitgaan, dat jy nie voel, maar hier die stuk wat jy vandag moet lees is heeltemal te lank. Ek kan nie daarmee klaar kry nie. Ek is hastig. Ek moet gaan werk. Enigeen wat begeer om sy geloofslewe te laat groei, moet vroegoggend in die voordete van die dag die manna wat God laat reën, gaan optel. Want sonder 'n goeie ontbyt, sonder goeie en genoeg padkos, sal jy gou uitbrand deur die loop van die dag. Hy wat die tyd maak om eers God se woord in sy hart te verpak nie, wat daarmee die dag wil ingaan nie, so iemand moet nie verbaas wees, as jy ontdek,
dat die wêreld en sy rykdom en sy begeerlikhede dit die hoogste prioriteit van jou lewe geword het nie. Want ons het ook 'n vyand in die wêreld en in die magte van die duisternis, sodat hierdie skoonheid van die skepping en die begeerlikheid van dit alles die plek kan inneem van God se woord. Onthou, in hierdie Eksodus 16 gedeelte leer die Vader vir ons as 'n toets. Hy sê ook hier, hy gee dit as 'n toets vir ons, dat ons vroeg moet uitgaan en hierdie kos gaan bymekaar maak, terwyl ons vars verfris is met lewenslus en energie vir 'n nuwe dag. Dan moet ek en jy as gelowiges ons geloof voed met vars manna wat ons gaan bymekaar maak. Voor dit deur die verskroeiende hitte van die daaglikse werksaamhede vir jou gaan ontwyk. Onthou, wanneer die son begin warm word, smelt die hemelse manna weg. Dis wat vers 21 sê. As die son warm word, dan het dit begin wegsmelt. Ek wil hier moet weer saam met my kyk na vers 4. Vers 4 sê baie belangrike ding. Kyk, ek gaan vir julle brood uit die hemel laat reën en dan met die volk uitgaan en genoeg vir elke dag by mekaar maak. Hier sit 'n baie, baie belangrike geheim in. Genoeg vir elke dag. Hulle moet elke dag uitgaan en genoeg vir daardie dag by mekaar gaan maak. In hierdie woorde is die geheim opgesluit vir die instandhouding van 'n lewenskragtige geloofslewe. Jy moet doelbewus tyd maak om geloofskos elke dag genoeg vir die dag te gaan optel. Hierdie reël verskil niks van wat ons in die natuurlike lewe van die wêreld daar buite elke dag sien nie. Alles begin klein. En dit word nie oornag groot nie. Klein kindertjies word gevoer en hy's nie na die eerste voeding onmiddellik groot nie. Hy het kort daai voeding nodig. En daardie voeding bietjie vir bietjie laat hom bietjie vir bietjie groei en voor jy kon kry is hy 'n groot mens, sterk en selfstandig. Maar selfs al is hy groot, het hy nog steeds kos nodig. So werk dit ook met ons geloofslewe. Dit kom nie oornag dat jy 'n reus in die geloof word nie. Dit kom nie oornag dat jy iemand sal wees wat volwasse genoeg is om al die dieptes van God te verstaan nie. Maar elke dag se bietjie wat jy bymekaar maak, op die ou end is dit genoeg om bietjie meer te sien as wat jy aanvanklik gesien het. Klein boontjies word groot nadat hulle vir jare bietjie vir bietjie gegroei het, omdat hulle elke dag genoeg kos vir daardie dag gekry het. Arme mense word ryk. Hy's nie ryk gebore nie. Miskien kry mense sulke dinge. Maar wanneer 'n arme mens ryk word, groei sy rykdom bietjie vir bietjie vir bietjie. Na elke dag se harde werk van 'n bietjie bietjie. Jy voor jy jou kon kry, skielik is dit daar. Die mooiste en die grootste geboue. Dit begin by 'n fondasie. En daarna met steentjie vir steentjie wat gelê word. So word gegroei. Die langste reis wat plaasvind gebeur begin by die eerste tree. En daarna elke tree gaan elke dag uit en gemaak genoeg vir daardie dag bymekaar. Dis wat die woord sê. Alles groei stap vir stap. Tree vir tree na getroue versorging en toegewyde volharding. Dis wat gevra word. Byna onsigbare bietjies vir bietjies
aanhou vir elke dag, so word gegroei. Teen hierdie pas, bietjie vir bietjie, genoeg vir elke dag, sal jy groei. Voor jy jou kom kry een dag, dan gaan jy die dieptes van God baie meer kan begryp. Is daar baie meer antwoorde as vrae? Want in die begin is dit gewoonlik so, daar is altyd meer vrae as antwoorde. So sê vers 4, toets Vader die opregtheid van jou volgelingskap, dat jy elke dag uitgaan en vir daardie dag genoeg sal by mekaar maak. Ek wil graag twee tekstverse saam met jou kyk. 1 Korintiërs hoofstuk 3, as jy soontoe wil blaai. 1 Korintiërs hoofstuk 3, word hier 'n belangrike ding gesê, vers 3, vir die eerste 3 verse. Ek kon nie met julle praat soos met geestelike mense nie, maar wel soos met wêreldse mense, soos met klein kindertjies in Christus. Ek moes vir julle melk gee om te drink. Ek kon nie vir julle vaste kos gee nie, omdat julle nie daartoe in staat was nie. En nou nog is julle nie daartoe in staat nie, want julle is steeds wêrelds. Sien jy? Ons almal begin onder. Ons begin almal van die natuurlike mens wat ons deur geboorte is en groei tot die geestelike mens. Dis wat hier staan. Was in Hebreërs, die Hebreërs skrywer, las eintlik hierby, as hy in Hebreër 5 sê, nou praat hy in vers 11 van hieroor, dis diep dinge waaroor ek baie graag vir julle meer wou sê, maar dis moeilik om te verduidelik, sê vers 11, aangesien julle traag geword het om te luister. Want terwyl julle teen hierdie tyd reeds leraars moes gewees het, het julle nou weer nodig dat iemand julle die grondbeginsels van die uitsprake van God moet leer. Julle het weer behoefte aan melk en nie vaste kos nie. Elkeen wat melk gebruik, is immers onervare ten opsigte van die boodskap van regverdiging, want hy is 'n suigeling. Maar vaste kos is vir volwassenes. Dit is 'n groeiproses. Dis nodig dat van kleins af jy begin met melk. En later word dit al meer vaste kos. Dis nodig vir jou geloofslewe om te leef uit God se woord. Want sy woord is die kos. Sy woord is die kos wat God sê, jy sal nie leef van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En nou, my liewe vriend, was my treffend om te lees in 1 Korintiërs 11, die instelling van die nagmaal. Paulus sê, ek het ontvang, en dit wat ek ontvang het, het ek ook aan julle oorgelewer. En dan vertel hy van Jesus, wat sy lewe gegee het. En dan vertel hy, dat hy sê, as hy die brood gegee het, het hy gesê, julle eet dit en doen dit tot my gedagtenis. En dan die beker, elke keer as julle daai drink, tot my gedagtenis. Hy gee dus vir ons die brood, sodat ons daaruit moet lewe. As hy vir ons vandag met hierdie nagmaal ook gaan brood gee, dan gee hy dit met die idee, dat jy sal onthou, nie sal vergeet nie, tot my gedagtenis. Ons moet voortdurend onthou. Jo, dit sal dan wonderlik wees, as jy elke dag, met elke bietjie wat jy eet, dat het jou herinner. Dis Jesus. Jesus het gekies om te sê, ek is die brood. Ek is die lewende brood. En dat jy dit moet neem, daarvan moet eet, en jy moet glo dat hierdie brood is sy liggaam wat hy vir jou gegee het. Kom ons bid, dat die Here ook nou hierdie nagmaal so in jou en my lewe sal gebruik. As ons nou
hierdie brood gaan breek, Here. As ons nou van hierdie brood gaan eet en van hierdie wyn gaan drink. U het gesê, so gereeld as wat julle dit doen, doen julle dit tot my gedagtenis. As herinnering aan my, as wete dat dit ek is, wat my lewe vir jou gegee het. Doen dit nou, asseblief Here, sodat ons eet en weet, dis Jesus, wat ook in ons hart en ons lewe sal wees. Ook met die wyn na die brood, so bid ons in Jesus' naam. Hierdie brood wat ons breek is dan die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem daarvan, eet, dink daaraan en glo dat hy sy liggaam gebreek het as die volkome versoening vir al jou sondes. Hierdie beker, die beker van danksegging, is gevul met die bloed van Jesus. So glo ons, so sê Jesus. Hy sê, drink daarvan en glo dat het my bloed is wat ek gestort het vir jou, vir die volkome versoening van al jou sondes. Loof die Here, o my siel, en alles wat in my is, sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Want so hoog as wat die hemel bo die aarde is, so ver as wat die ooste van die weste verwyder is, so ver verwyder u ons oortredinge van ons af. En soos een vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm u, Here, u oor ons. Ek bid, dat u ons wat nou met hierdie nagmaal fisies gesê het, ek neem Jesus aan, ek neem Jesus in my in, ek absorbeer Jesus in my lewe. Ek bid dat u dit sal waarmaak, sodat ander Jesus vir een ons sal sien, en sodat ons bekers ook sal oorloop en ander kan deel in u liefde. Lieve vriende, kom ons sing weer die bekende lied uit die liedboek 253. U het die brood gebreek, eens by die meer. Breek dan nou elke dag die lewensbrood vir my Here. Kom sing dit. Brood gebreek, eens by die meer. Breek nou die lewensbrood, vir my ook hier. Al steeds die waarheid meer, aan my ontvang. Tot ek ook in u woord, my Heer al. Skoon.
ontvang die Here se seën en gaan in sy vrede. Die genade van Jesus en die liefde van Vader en die innige gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle elkeen.